Die ander dag gee ek my kar in vir diens en hier by Toyota, ek gee hom in en dan loop ek sommer terug. Lekker loopie vroeg die oggend. Ek dink so 'n bietjie meer as 'n kilometer se loop. En skielik terwyl ek loop, kom ek agter dat ek loop verby mense, mense ry verby my. Hulle sien my nie eers raak nie. Gemeente mense, vriendelike mense, ry verby my en hulle sien my nie raak nie. Loop verby my, mense loop verby en hulle sien nie eers nie. En terwyl ek loop en ek loop hier tussen die winkels, toe sien ek ander goed raak as wat ek kar ry. En net die feit dat ek loop, sien ek wat rondom my gebeur, goed wat ek nie altyd raak sien nie. Weet wat die hartseer is? Dat baie van julle beleef niemand sien my raak nie. As jy maar net weet deur watse krisis ek gaan of watse probleme ek gaan. As jy maar net weet wat is hier binne my hart. Nie hartseer is baie smile mooi, maar eintlik het hy so seer hier binne hom, soveel bekommernis hier binne hom, soveel hartseer hier binne in hom. En die hartseer is, mense dink dat God hom ook nie raak sien nie. Maar weet jy, God slaap nie. God is nie blind nie. God is nie doof nie. Hy is nie een wat miskyk nie. Inteendeel, hy kyk selfs die klein goedjies raak. En baie keer wil jy baie goeders doen net om God se aandag te kry. Weet jy wat kry God se aandag? Is geloof. Wanneer jy geloof het en besef dat die Here met jou is. Nou Romeine 8 vers 28 sê 'n mooi ding wat ons so goed ken. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk. En dan stop ons daar. Alles laat meewerk. Nee, God laat alles ten goeie meewerk vir hulle wat hom liefhet, vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. Met ander woorde, ek is lief vir die Here, God is lief vir my, ons staan in verhouding met mekaar en ek is geroep. Met ander woorde, ek loop die pad van die Here, ek doen die pad van die Here. En dan, hy hou ons so vas, God sal alles ten goeie laat meewerk. Maar ons mis iets. Vers 27 sê 'n belangrike ding. Hy wat die harte deurgrond, wat weet wat die bedoeling van die Gees is, dat hy volgens die wil van God die Heiliges intree, dat die Heilige Gees vir my intree. Die Heilige Gees ken die bedoeling van God en hy is besig om vir my in te tree. So alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here dien, hulle wat God se Gees het, God se Gees wat vir my intree. Nou dink jy baie keer, God sien jou nie, God ken jou nie, God weet nie van jou nie. Maar intussen is die Heilige Gees besig om goed te werk hier binne in jou hart. Ja, dit is die waarheid dat jou lewe 'n groot gemors is en deurmekaar is. En jy kan nie dink, hoe kan hierdie ding ten goeie meewerk nie? Dan wil ek vandag vir jou sê, moenie ophou nie. Jy hou aan bid, jy hou aan om die Here te prys, jy hou aan om kerk toe te gaan, jy hou aan om die woord te ken, jy hou aan met jou verhouding met die Here totdat dit ten goeie mee laat werk. Totdat dit verander. Nou moet jy besef, dis nie God wat kwaad doen aan jou nie. Dis God wat die kwaad vat en verander en hy maak dit iets moois. Hy maak dit 'n wonderlike ding. Ek maak die ander dag, maak ek plaatkoekie deeg. En dan het jy meel en jy 'n bietjie olie en jy moet eiers en jy moet melk. En dan ek besef ek, eiers is lekker by homself. Mense eet nou nie olie nie, maar jy gebruik olie. Meel, droë meel werk nie. Bakpoeier, jy gooi bakpoeier aan my. Jy eet glad nie bakpoeier. Maar as alles bymekaar gegooi is en dit roer, dan lyk die deeg lekker en dan gooi ek 'n bietjie suiker ook nog by die deeg en proe en dit proe lekker. Maar weet jy, as ek regtig 'n lekker plaatkoekie moet hê, moet daai deeg hitte kry. Dan gooi ek 'n bietjie uit op 'n plaat en daai plaatkoekie, hy maak sulke babbeltjies en dan weet ek hy's reg, dan kan ek hom omdraai. Weet jy wanneer goed in goeie meel werk? As jy so 'n bietjie hitte kry. Ons is partykeer so bang vir die hitte. Maar is wanneer hitte kry, wanneer daar goed groei binne in jou hart. En dan moet jy weet, dis die Heilige Gees wat vir jou intree, wat die beste vir jou wil hê, en dan laat hy al hierdie slegte goeders wat sleg proe, laat ten goeie meewerk vir jou, om die beste te hê. En dis wat jy moet besef, dat God wil die beste vir jou hê. Dan vra ek vir jou, hou aan, hou aan, hou aan, hou aan, moenie stop nie, hou aan, totdat alles ten goeie meewerk, want dis wie God is, dis wat hy wil doen. En dankie dat jy die Here liefhet en besef dat God sien jou raak. Dankie. Jy's 'n great blessing.